Ek wil graag baie dankie sê vir Etienne van Heerden, Darryl David, Isaac de Vries, dat ek vandag hier kan wees en met julle gesels. Is baie lekker om in Kuba te kan wees. Ek was 3 maande lank in Leiden gewees, waar ek 'n gasdosent was aan die universiteit, en daar het ek vir die mense meer vertel oor beeldvorming van Suid-Afrikaanse digters in die Laalande. Die idee vir hierdie en dis my studente, altesaam 15 van hulle gewees, en daar aan die regterkant, of is dit linkerkant? Ja, dit is Anna Sluys, dit is die direkteur van die Internasionale Vereniging van Nederlandistiek, wat ook van my klasse bygewoon het, die laaste een. So in November verlede jaar was ek lekker in Den Haag, ook vir 'n IVN vergadering. Dit was en toe het ek die eerste brief geskryf, in die brief, wat toe die brief en repliek reeks sou word, vanuit my hotelkamer, terwyl ek afgekyk het oor die paleis. En toe skryf ek vir Yves Tune, wat my kollega is by die Universiteit Gent. Mense moet nou dink oor studiemateriaal, en toe skryf ek vir hom, ek wil werk op repliek. Die idee van, ek skryf oor wat ek weet van Suid-Afrikaanse digters, spesifiek in die Afrikaanse literaire systeem, en hulle beeldvorming in die Laalande, België, in Vlaanderen spesifiek, en in Nederland, dan kan hy vir my terugskryf oor wat ek nie weet nie, of aanvul op die kursus. En sodoende het die idee van repliek tot stand gekom, en Isaac was so vriendelik om dit vir ons te versorg en op voertaal te laai. Die studente kon toe direk die kursusmateriaal daar aflaai en eintlik maar deelneem om hulle eie opdragwerk te doen, en dan ook replieke op ons briefwisseling te skryf, en sodoende literaire bemiddelaars word in 'n sekere sin. Hierso is die kursus uiteensetting gewees. Ons het die 6de Februarie het ons 'n inleiding tot die kursus gehad. Dis altesaam so 12 klasse gewees. Teoretiese vertrekpunte, Yves het al die pad vanuit Gent gekom, om te gesels oor die teoretiese vertrekpunte van 'n kontakgeskiedenis. Wat behels 'n kontakgeskiedenis? Toe het ons op die 13de Februarie het ons Eybers van Heerden van Wyk Lou. Ek sien ook Ena Jansen is ook hierso, so is 'n bietjie intimiderend om te praat oor Eybers. Francine Maasen het ons uitgenooi van die Suid-Afrika-huis, om ook 'n bietjie te gesels oor wat die Suid-Afrika-huis doen. 27 Februarie het ons Breitenbach tot hier weer gekom. A.J. Opperman was ook toevallig in Leiden gewees. Yves en ons het gesels oor Yves boek, sy 3de boek in sy trilogie. Oor Breitenbach, hier's 'n paar Breitenbach kenners hierso, my promotor van my studies ook hierso, Hein Viljoen. Later die aand het ons by Poetry Index Breitenbach huldigingsaand gehad, waar ons sy lewe gevier het. 6 Maart Ingrid Jonker, Adam Small, 13 Maart op die brug van die lesingreeks met Antjie Krog en Marlene van Niekerk. En toe het ons oorgegaan na meer kontemporêre Afrikaanse en Suid-Afrikaanse digters, en hierdie wonderlike boek het oor my pad gekom, dis die Dietse Verande en Belfort, die 4de noemer van 2024, waarin ek het voor die tyd gedink aan 8 digters, wat ek graag sal wil bespreek met die studente. En toe het Alfred my voorgespring, en hy en, wie is die ander digter, Robert Dorsman, het 7 van die 8 digters vertaal wat ek wou bespreek het in het Nederlands, wat nogal vir my mooi was. Toe skryf ek dit sommer voor vir my studente, toe sê hulle nee, maar dit gaan €16 per kopie kos om dit af te laai. Toe vra ek vir Index Poetry, kan hulle dit nie net vir my invoer van België af nie, en hulle het dit gratis gedoen. En toe kom my studente dit kry vir €20 eksemplaar. Toe het ons mooi met Lymphia Pieter Dani gesels op die 10de April, en die 17de met Bibi Slippers, Nala Comfort, Clara Du Plessis en Tom Dreyer. En wat my studente so mooi gesit het, ek het vir hulle gevra, lees hierdie gedigte, werk vra uit, hoe werk, wat dink hulle van, som vra wat hulle uitgewerk het, ons kom net daarby uit. En toe aan die 24ste April kon my studente aanbiedings maak, terugskryf op hierdie repliek, maar dit was vir my baie aangename ervaring. Want in 'n sin dan word jy half soos 'n spreekbuis, 'n kontak, 'n bemiddelaar tussen wat hier aangaan, en dan kan jy met mense daaroor praat oor wat is Afrikaans. Is eintlik 'n vreemde idee.
Wat deze Suid-Afrikaanse skrywers gemeenskaplik het, en dis nou wat Yves op my repliek terugskryf op my, is 'n prominente aanwesigheid in die transnasionale domein. Indien wy het internasionale postuur, geografies beperking tot die laaglande, daar's 'n resepsiegeskiedenis te skryf oor de diverse beelden van deze skrywers in 'n oeuvre in Nederland en Vlaanderen. Kritiese ontvangs in het noorde en het suide van Nederlands taalgebied loop langs uiteenlopende wege. De literaire polysisteme van Nederland en Vlaanderen zijn hoe dan ook verschillend, zowel in dynamiek als structuur. Alleen de Nederlandse taal verbindt beide literaire culturen. Werk van de vermelde Afrikaanse actoren is vertaald in het Nederlands, gedichten zijn gebloemleest of deze auteurs waren te gast in de lage landen. Er is genoeg en vooral divers studiemateriaal voorhanden om een imagologisch en vergelijkende studie te ondernemen. En dan die eerste les het natuurlijk gegaan oor wat is nou eintlik 'n kontakgeskiedenis. 'n Kontakgeskiedenis fokus nie soos gebruiklik in 'n klassieke geskiedskrywing van 'n nasionale literatuur of 'n taalregio uitsluitend op skrywers, tekste en genres, maar dis op kultuurtransmissie en op agentskap van sleutelfigure, cultural agents of circulation, instansies en aktore die het literaire grensverkeer fasiliteren en er een actieve rol in spelen. Het betekent dat naast schrijvers bijvoorbeeld ook vertalers en uitgeverijen, redacteurs en tijdskriften, academici, vertaalfondsen en tal van culturele agenten een plek krijgen in de beschrijving van een kontakgeskiedenis. So wat voor mij mooi was hiervan is ons beweeg weg van die traditionele idee van een focus op schrijver, en thema en genre en ons gaan kijken naar die transversale of dit wat rondom hierdie traditionele aspekte aangaan. Dit wat eintlik die literatuur moontlik maak. Ons het op 4 sleutelbegrippe gefokus. Alles begin met 'n I. Intertekstualiteit, internasionalisme, interaksie, interpretasie. Hoe Afrikaanse tekste na Nederlandstalige werke verwys en omgekeerd. Hoe gehoor in die twee taalgemeenskappe tekste ontvang, het sy oorspronklik op vertaalde vorm. En hierby het Ena Jansen ons eintlik ver voorgeloop, want as mens gaan kyk na haar studie oor eiwers, dan omvat dit eintlik alles. Interaksie, hoe kultuuragente uit Afrikaanse en Nederlandse letterkunde, insluitend skrywers, uitgewers, vertalers en resensente, die uitreiling tussen die twee literaire tradisies bemiddel en vorm, en dan interpretasie wat die sosio-politieke impak is van die kontak tussen Afrikaanse en Nederlandse literaire en kulturele praktyke. So, die focus op Breitenbach sal ek dalk 'n bietjie aanroer of net oor meer vertel, sodat julle kan 'n idee kry wat ons gedoen het. Ek het soos gefokus, hier is die klas opset, wag, ek vergeet altyd om te wys na die foto's toe, die foto's is ook mooi. Die drie, natuurlijk, nou staan jy voor studente wat nog nooit gehoor het van wie is Breitenbach nie, so jy moet op 'n sekere invalshoek gaan van, jy moet die konteks gaan gee en het alles moet in 'n uur en 45 minute gebeur, dan moet jy soveel vertel. Maar dan moet jy ergens begin, dan begin jy maar met die publikasiefase, sy voor, die tydens sy tronkjare en sy tronkfase, maar dat hy voorheen ook al in Nederland en in Vlaanderen in tydskrifte soos Young en Raster gepubliseer het. Dan gaan kyk mense tussen die rol van tussengangers, wat sy werk eintlik bemiddel het in Nederland en België, soos mense soos Adriaan van Dis, Hasie ten Berge, vanoggend het ek met Anthony Ackerman gesels, en hy sê ook van Bert Skierbeek en Bruiten, wat groot vriende was, en so ons fokus eintlik op daai, mens kan 'n boek skryf oor vriendskap, mens kan 'n boek skryf oor literêre vriendskappe, ek dink vriendskappe word baie keer onderskat in hoe mate hierdie literêre wêreld bemiddel word. Estetiese versus politieke lees van die teks. Ek het gaan kyk na Jaap Goedegebiede se idee van die verwagtingshorison van die leser in Nederland van Breitenbach se tekste en hoe daar 'n eng fokus was op politiek en Breitenbach se aktivisme en dat die estetiese aard van sy gedigte eintlik nie soveel fokus gekry het nie. Belang van bloemlesingsvertaling, systematiese vergelyking tussen Nederlandse en Afrikaanse resepsie, wat eintlik 'n onontginde gebied is, en laat ek vir my studente wil sê, daar's ondersoek om te doen, daar's nog werk om te maak. Yves het sterk op sy 3 tekste gefokus, op Quintet, Breivier, ontdekking van
het eiland, die verschille tussen die Nederlandse en die Vlaamse resepsie, en dan die verbinding tussen visuele kuns en poëzie. Die idee van 'n multimodale, mediale leesmodel. En dan Breitenbach se posisie binne Europa, dat hy nie net Suid-Afrikaans of 'n digter is of 'n digter is of 'n skilder wat bekend is in Nederland, maar eintlik 'n wêrelddigter in eie reg. Die aand was mooi geweest. 'n Paar mense nie gehoor was ook daar geweest. Ek dink Ingrid en Elise. By Index Poetry, ons het die lewe van Breitenbach gevier en ons het nie veel gepraat nie, ons het meestal maar gedigte gelees. Hoe meer ek gedigte lees, hoe meer wil ek nie meer gedigte analiseer nie. Maar op 20 Maart het ons heerlik met Alfred gesels oor Dietse Veranda en Balfour. Die titel van die boek is Ose Boloke, natuurlik geneem uit die uit hoeveel tale bestaan ons volkslied? 4 of 5? 4. Maar natuurlik die stemme uit Suid-Afrika en hierdie fokus nie soseer op Afrikaanse skrywers nie, maar verskillende Suid-Afrikaanse stemme wat dan in Nederlands vertaal word. Omdat ek spesifiek werk in die Afrikaanse literêre tradisie, het ek baie spesifiek gefokus op die figure wat ek net nou sal noem. Hy het anders as Gerard Komrij te werk gegaan wat spesifiek net op Afrikaans poësie gefokus het. Sy kanoniserende bloemlesing van 1999 het natuurlik uitsluitlik, maar dit was met die twee is nie eintlik vergelykbaar nie, want Komrij se bloemlesing is heel wat groter. Hy het veelstemmige benadering, prosa en poësie gekombineer en 'n baie sterk inklusiewe benadering gevolg. Dit is natuurlik nie so omvangryke bloemlesing nie. En wat vir my wel belangrik was, is dat die studente 'n blik kry op Afrikaanse poësie wat vandag geskryf word, maar ook in die breë Suid-Afrikaanse literêre stelsel, as daar of stelsels. In 'n onderhoud het Schaffer dan ook beklemtoon hoe moeilik dit steeds is vir kontemporêre Suid-Afrikaanse skrywers om sigbaarheid in die lae lande te verkry. Vertalings van Afrikaanse werk, veral die wat nie in Engels verskyn nie, ontvang selde kritiese aandag en stereotypes oor Suid-Afrika en Afrikaans as 'n wit taal bestaan steeds. Die bloemlesing gee ook gestalte aan 'n nuwe generasie skrywers wat vanuit kollektiewe ervaring skryf, historiese rekonstruksie of anonieme perspektiewe, 'n tendens wat volgens Schaffer kenmerkend is van die huidige literêre verskywing weg van die selfnarratief. Okay, so hierso was die 10 April lesing. Daarso is Pieter Odendaal, daar's Dani Maree, daar's Lymphia Julius, heerlik met elkeen van hulle gesels. En hierso was op 17 April met Clara Du Plessis vanuit Kanada uit. Haar Suid-Afrikaanse debuut verskyn in September, dink ek. Sy het voorheen 4 digbundels gepubliseer, een wat se titel is Ekke, wat in 2018 verskyn het en die Pat Lover Memorial Award gewen het. Dit word elke jaar aan die Kanadese bundel gegee aan 'n vrou wat die beste digbundel van daardie jaar is en sy het dit met haar debuut gewen. So ons sien baie uit na haar Act, dis die bundel wat dan verskyn. Tom Dreyer, Ronalda Kamfer en natuurlik Bibi Slippers en Eve wat ons deel gemaak het van die gesprek. Wat ek die meeste van hierdie kursus gehou het, was die feit, nie soseer dat ek hulle kon leer van 'n kontakgeskiedenis as sodanig nie, maar die idee dat hulle self dinge kan laat gebeur, dat hulle self agentskap het en kontak kan maak. So dit gaan nie soseer oor kontakgeskiedenis nie, maar ook hoe dit kan gebeur in die hede. Yves het ook met my gesels, hy sou hier gewees het en toe sê ek vir hom, jammer dat ik door administratieve omstandigheden de veldsoirée dit jaar niet kan bijwonen. Dat zal komend jaar het geval zijn. Maar in elk geval, ik wilde op een manier toch graag deel zijn van jullie interessante gezelschap. En Alwijn in zijn praatje heeft al iets verteld of zal vertellen over repliek. En dit is een project dat wij gezamenlijk hebben opgezet
Alwijn was gastdocent aan de Universiteit Leiden dit jaar, van februari tot mei. En hij heeft toen voor de Nederlandse studenten gepraat over trajecten van Afrikaanstalige, Zuid-Afrikaanse auteurs naar de Lage Landen, aan de hand van een aantal casussen. En in die reeks colleges, in die klassen, is daar vooral gepraat vanuit het idee, er moet misschien wel eens een contactgeschiedenis worden ontworpen. Een geschiedenis vanuit literair oogpunt over de wisselwerking tussen Nederlandse, Belgische, Vlaamse, misschien ook wel Antilliaanse en Surinaamse schrijvers en Zuid-Afrika, Afrikaanstalige schrijvers, Namibië en Zuid-Afrika. En naar aanleiding van die collegereeks mocht ik een aantal optredens verzorgen, mocht ik een paar korte lezingen aanbieden, ook in gesprek treden met Alwijn en de Nederlandse studenten, precies over een aantal casussen. En we hebben dit uitgewerkt in een brievenreeks, brief en repliek, gepubliceerd op Voertaal. Zo zijn 10 afleveringen op Voertaal gepubliceerd. En die we vervolgens gaan bundelen in een boek. Een boek dat Academia Press, een academische uitgever in Gent, op de markt zal brengen in 2026. En omdat het natuurlijk niet gaat over eenrichtingsverkeer vanuit Zuid-Afrika of Namibië naar de Lage Landen, maar ook omgekeerd vanuit het Nederlands naar Zuid-Afrika en Namibië, dan dachten we moeten ook een repliek 2 maken. Dus wij hebben geoordeeld, we maken een tweedelig boek met diezelfde titel, repliek. Het ene boek heet Trajecten van Zuid-Afrikaanse schrijvers naar het Nederlands. En het andere boek behandelt dan trajecten van Nederlandstalige auteurs naar Zuid-Afrika of Zuidelijk Afrika. En op die manier zijn die 2 boeken complementair en bieden zij fundamenteel onderzoeksmateriaal voor een literair historisch panorama dat wij uiteindelijk willen samenstellen, namelijk een overzichtswerk waar niet gefocust wordt op één taal of op één cultuur, maar op interactie. De wisselwerking tussen 2 literaire systemen, wij noemen dit een transsystemische of interlinguïstische literatuurgeschiedschrijving. We gaan vooral kijken naar contacten. Dat kan soms toenadering zijn, maar dat kan ook verwijdering zijn tussen die 2 literaire systemen. En als ik dan over de Lage Landen praat, dan moet ik het misschien wel hebben over het Vlaamse en het Nederlandse literatuursysteem. Dat zijn ook weer andere literatuursystemen. Hoewel gedeelde taal het Nederlands is, zijn er toch andere literatuursystemen. Ik bedacht dus, we moeten in plaats van op één taal of op één cultuur een literatuurgeschiedenis ontwerpen waar vooral de contacten een centrale rol spelen en waar vooral literaire actoren een centrale positie krijgen. Actoren die een sleutelpositie innemen, die in het interculturele verkeer, in de transmissie van literaire teksten een fundamentele rol krijgen. En ik denk dan niet alleen aan schrijvers of aan teksten die centraal moeten staan in zo'n contactgeschiedenis, maar aan academici, vertalers, uitgevers, recensenten, literatuur, festivals, subsidiënten, zij die het wisselverkeer mogelijk maken en die een brugfunctie, een sleutelrol spelen in die wisselwerking tussen Afrikaans en Nederlands. Dus repliek 2 is een addendum bij repliek 1. Het zijn 2 boeken die complementair zijn. Het ene boek verschijnt in 2026 en is ongeveer klaargemaakt nu. In 2027 verschijnt dan repliek 2. En in de context van ons onderzoek moet je ook een boek situeren dat ik nu in december publiceer, namelijk 2 overzijden met vraaggesprekken op die literaire brug tussen Nederlands en Afrikaans. Ik heb in totaal 30 gesprekken kunnen voeren, 2 spraken die dankzij Isaac en de redactie van Voertaal ondertussen gedeeltelijk al zijn gepubliceerd. Dat zijn gesprekken met Benno Barnard, Simone Atangana Bekono,
Bab Schons, met Peter Verhelst, Tom Lanois, maar ook met Ronald Plakamfer, Ankie Krog, Marleen van Niekerk, Ingrid Winterbach, Etienne van Heerde, Nikkel Stassen als uitgever. En die twee overzijden, en dit is een verwijzing naar een gedicht van Martinus Nijhoff, De Moeder de Vrouw, die twee overzijden, die worden verbonden, die worden tot elkaar gebracht door een brug. En waar dat wisselverkeer plaatsvindt. En op een manier heb je dan het literair-historische project Repliek 1 en 2. Daarnaast heb je ook die vraaggesprekken, interviews, onderhouden met Afrikaanstalige en Nederlandstalige auteurs, vertaler en ook uitgevers. En dan vervolgens zullen Alwijn en ik in een vervolgproject ook gesprekken voeren met actoren die ook agency hebben, die op die brug tussen Nederlands en Afrikaans een cruciale rol spelen. Academici, onder andere, maar ook journalisten, vertalers. Er zijn nog zoveel mensen die een interessante rol vertolken, dat wij aan de hand van weer een nieuwe reeks van vraaggesprekken ons verder zullen documenteren en heel veel fundamenteel onderzoeksmateriaal verzamelen met inspraak van heel veel actoren, zodat wij uiteindelijk zo'n soort panorama kunnen ontwerpen die literair-historisch is, maar ook actueel is. Hè. En het gaat niet alleen over Repliek vanuit dat literair-historisch perspectief, maar ook twee overzijden. Dat is dan een boek waarin het gaat over die actuele relatie tussen Afrikaans en Nederlands, die nog altijd bijzonder dynamisch en vitaal is. Dit wou ik onder andere graag vertellen bij jullie op de Veldsoirée. Alwijn heeft alvast iets gezegd over Repliek 1, maar het is dus geen alleenstaand project. Het is vooral een project dat deel uitmaakt van een bredere opzet. En ik denk dat we de komende jaren nog mooi werk kunnen verrichten. En wij zullen ongetwijfeld bij een aantal van jullie nog aankloppen om op een manier ook jullie visie te kennen en jullie deelname te vragen aan onze gesprekken. In elk geval, ik wens jullie een heel fijne Veldsoirée. Jammer dat we er niet kunnen bij zijn, maar dus de volgende keer in elk geval wel. En we wensen jullie alle goeds vanuit Gent. Dag. Ja, bedankt.